Ons virtuele atelier professor Theo Venter van die Universiteit van Johannesburg. Môre Theo, baie welkom by Stroomop. Môre Isak, ek het jou lanklaas gesien. Ek het inderdaad, want jy het ons gaan oor see rondflenter. Ek moes kyk waartoe wil ek vlug as ek nou moet vlug en wie wil vir my so klein bietjie amnestie gee, maar al wat ek gekry het is bloekombome en wallabies. Maar was dit 'n goeie trip, het dit jou gelukkig gemaak, het jy 'n beter mens teruggekom? Ja, absoluut. Nee, ek het gegaan om vir mense te kuier. Die rondkyk was 'n tweede orde ding, maar die omstandighede, die mense en dan die interessantheid hoe min Suid-Afrika of Donald Trump gefeature het in of Australië of in Nieu-Seeland. Dit is net eenvoudig vreemd komende van Suid-Afrika waar dit elke dag in die nuus is en waar ons dit op verskillende maniere probeer verwerk. Kom jy op 'n ander plek waar jy wel ons het al van tevore gesien en dit sal dit self uitsort. Wie sou nou kon dink dat Donald Trump so 'n groot rol in Suid-Afrika sou speel, né? Dit is iets wat ons nie kan bedink nie, maar ek wil juis met jou daaroor gesels toe, maar ek wil nou soos van ouds net toe ek nou op Potch daar in die staatsleerklas was, dan hulle het mos sulke vrae, lang vrae wat hulle vir jou gee, né? Met swaar woorde, né? Hulle skets vir jou 'n hele prentjie en dan sê hulle beskryf op antwoord hierdie vraag dan nou. Nee, bespreek. Bespreek. Vir 100 punte. Vir 100 punte. So ek wil op 'n oggend vir jou sê, met al hierdie goeters wat nou gebeur het terwyl jy weg was, nê, en Donald Trump wat eers vir die Afrikaners, toe vir die minderheidsgroepe en toe vir die boere nou vlugtelingstatus daar in Amerika verleen het dit 'n klomp kwessies in Suid-Afrika losgewikkel hiervan uit my beskouing uit. En ek wil nou weer sê bespreek vir 100 punte die Suid-Afrikaanse politieke toneel soos wat hy besig is om ontbloot te word na aanleiding van hierdie storie. Ja, dis 'n moeilike vraag, Isak. Die maklikste vraag wat ek ooit gekry het in my dae op Potch toe ek in dieselfde posisie was, een van die dosente het vir ons gesê, werk jou eie vraag uit en antwoord hom. Dit was bietjie moeiliker, maar in 'n sekere sin, kyk, ons het geweet as Donald Trump die president word, gaan hy 'n ontwrigtende eerste paar maande hê. Die tweede ding wat ons van Donald Trump geweet het, is dat die foute wat hy gemaak het in sy eerste termyn, gaan hy nie in sy tweede termyn herhaal nie. En die een groot fout wat hy gemaak het, as jy nou terugdink aan sy eerste termyn, waar hy 'n klomp generaals in die kabinet gehad het, waar hy uiteindelik almal van hulle op een of ander manier gefire het, omdat die generaals was lojaal aan die Amerikaanse grondwet en nie aan Donald Trump as persoon nie. In sy tweede hoofstuk, in sy tweede ronde, het hy seker gemaak dat die mense wat hy kies, is lojaal aan hom persoonlik. Dit beteken hy skop op 'n baie beter voet af, dis nou van sy perspektief af gesien, en hy kry baie vinniger goed gedoen, en in sy tweede termyn het hy oud Suid-Afrikaner Elon Musk aan sy sy, wat ek dink nog gaan leer hoe kompleks regerings is. Dit is maklik as jy na die dakkappe kyk en jy sê, man, ek het te veel hout in hierdie dakkap, ek moet paar stukke hout uithaal. No. Dan val die dak in. Ekskuus. Dit is wat hy in die gesig staar. Maar kom ons kom by Suid-Afrika. Ek dink, dit was van die begin af duidelik, dat Donald Trump het 2 of 3 fokusareas. En die fokusareas is vrede in die Oekraïne en vrede in die Midde-Ooste, of 'n soort vrede in die Midde-Ooste, want onthou, in sy tyd het hy die sogenaamde Abraham Akkoord gevestig, en dis nou presies hier waar Suid-Afrika in die spel kom. Ons kom nie in die spel oor ons beleid.
Ons kom nie in die spel oor enige iets nie. Ons kom in die spel want ons het vir Israel en vir Amerika by verstek eintlik op hulle agtervoet gehad met die hofsaak wat ons gevoer het in Den Haag. En soos wat die verhoudinge tussen Amerika, of kom ons sê maar Donald Trump en Netanyahu verbeter het. Ek weet nie of jy kan onthou nie, Isak, maar so in September verlede jaar was Netanyahu in Amerika. En hy het die Kongres toegespreek. En dit was in Biden se tyd. Kamala Harris was toe die adjunkpresident en soos jy weet, is die adjunkpresident is ook die voorsitter of die leier van die Senaat. Hy het die bepalende stem wanneer daar 'n 50-50 verdeling is. So by hierdie glansgeleenthede sit die adjunkpresident voor, maar met Netanyahu se besoek was Kamala Harris missing in action, om dit nou so uit te druk. En toe hy nou praat, toes ek om 'n kommentaar gevra na die tyd, en toe sê ek wel, Netanyahu begryp die Amerikaanse politiek so goed. Hy het die taal van hoe die Amerikaners na die politiek kyk so perfek onder beheer, dat ek toe ek na hom geluister het, het ek gewonder, is hy nou die premier van Israel, of is hy die senator vir Jerusalem? Ek kon nie daai onderskeid tref nie, so goed het dit gedoen. So in Trump 2 is daai verhouding baie stewig, baie duidelik. En ek dink dit is waar Suid-Afrika op die Amerikaanse radarskerm kom. Die tweede plek waar Suid-Afrika op die radarskerm kom, is die ongelooflike voordeel wat ons het onder AGOA. Nou, Suid-Afrikaners moet besef, dis nie net ons wat geweldige voordele onder AGOA ontwikkel het oor die laaste 20 jaar nie. Dis ook Nigerië. Nou, AGOA is nie in die eerste plek gemaak om olie uit te voer Amerika toe nie. Dis gemaak om komberse uit Lesotho uit te voer Amerika toe, die landjie wat Donald Trump nou nie ken nie. Maar die Suid-Afrikaners het gegaan en ons het ongelooflike positiewe en konstruktiewe voordele onder AGOA bewerkstellig onder leiding van oorlede Johan van Zyl. Ford Ranger bakkies, Mercedes voertuie, BMW's word hier in Suid-Afrika vervaardig en uitgevoer Amerika toe teen 'n geweldige voordeel vir Suid-Afrika. En dit is die motorhandel en veral landbou wat nogal kan swaar kry as AGOA opgehef word. En die Amerikaners kyk vir ons en hulle kyk vir Nigerië en sê, maar wag 'n bietjie. Van die 38 lande wat voordele onder AGOA het, is hierdie twee besig om dit uit te byt tot ons nadeel. En dit is iets wat Donald Trump nou in die politiek baie meer spesifiek sê. En dit is, lande dryf met ons handel tot ons nadeel. Ons moet as ons sy motto volg van Make America Great Again, dan moet ons ook kyk wat die voordeel na ons is. Maar hierdie Make America Great Again vind nie plaas sonder teenstand nie. Ons in Suid-Afrika beleef dit nou, maar ek het gisterand met groot vreugde gesit en kyk 'n uur lank hoe die nuwe premier in Kanada verkies word. 'n baie oulike ou, man wat al voorsteur van 2 reservebanke was. 'n Engels sprekende Kanadees wat suiwer Frans praat, en omtrent 1/3 van sy toespraak het hy net oor Donald Trump gepraat, en hy het gesê, kyk, ons as Kanadese wil nie 'n 51ste staat wees nie. En ons as Kanadese, vir elke sanksie wat teen ons ingestel word, gaan ons 'n teensanksie instel. Waar het jy die vermetelheid gekry dat iemand soos Amerika doen wat hy doen? So daai voorbeelde van terugdruk is stadig maar besig om te gebeur. En wat Donald Trump reg gekry het, en dit moet ek vir hom die krediet gee, die tempo waarteen hy veranderinge ingestel het, die tempo waarteen hy goed doen. Kom ons neem net Suid-Afrika. Die tempo waarteen hy 'n uitnodiging rig aan mense in Suid-Afrika, veral boere, wat benadeel word in terme van sy perspektief. 'n week later, nog 'n uitspraak, waar sê hulle kan hulle families bring. Daai tempo is ongekend in die politiek.
En ek dink as daar nou een land is wat nou baie hewig deurloop onder sy tempo, dan is dit die Oekraïne. En ek wonder of meneer Vladimir Putin kan byhou by die kere wat hy nou al waar daar positiewe goed oor hom gesê is, van die voorafgaande 4 jaar was hy net aan die ontvangkant van sanksie. So, leermeester, as ek hierdie vraag moet antwoord net om 'n punt of 2 te kry, dan sou ek sê, die grootste uitdaging wat ons het in die Trump-administrasie as Suid-Afrikaners, is dat koelkoppe moet voorloop en nie heethoofde nie. Want wat jy soek wanneer iemand hierdie ongelooflike tempo van verandering op jou afdwing, of jou deel maak van die omgewing waarin dit plaasvind, dan moet jy kalm bly. Dit is wanneer jy 'n heethoof word, wanneer jy begin rondhardloop en rondskarrel, wanneer jy 'n angsaanval kry, waar jy tweede kom. En ek dink Trump kapitaliseer op die angs wat mense polities en ekonomies het oor die invloed van tariewe en dies meer. Koelkoppe, Suid-Afrikaners, en ons het koelkoppe, ons is al 'n paar keer deur sulke moeilikheid, so koelkoppe moet voorloop. Maar Theo, dit is duidelik, wel, ek vra vir jou, uit my oogpunt uit, lyk dit vir my duidelik, die ANC-regering is op die agtervoet gevang en hulle het 'n onvermoë om hierdie verhouding te hanteer. En hulle kom nie uit die blokke uit daaroor. Ja, ek dink daar is jou aanvoeling is dieselfde as myne. Ek dink onthou as die ANC in 'n hoek is, trek hy 2 kaarte. Die een kaart wat hy trek is die rassekaart, en die tweede kaart wat hy trek is die ideologiese kaart. So vir die ANC 'n eerste gevoelsreaksie teenoor wat Donald Trump doen, is om hom soos die EFF 'n imperialistiese mag te noem. Dit laat hulle goed voel, maar ek bedoel, dis neither here nor there. En dis die verkeerde kaart om teen Donald Trump te trek, nee. Nee, absoluut. Jy wil nie dit doen nie. En dan het ons 'n liggewig vir 'n minister van buitelandse sake, ons sogenaamde DIRCO, Department of International Relations and Cooperation is die volle naam. En hy het 'n paar liggewig raadgewers. Wat Suid-Afrika, en dis 'n derde punt wat ek nou nog nie gemaak het nie, wat Suid-Afrika nog meer in 'n komplekse situasie laat, is die feit dat ons hierdie jaar die voorsteur van die G20 is. En dit lyk asof Donald Trump hom nie regtig aan die G20 steur nie. Nie Donald Trump nie, en ook nie sy ministers wat al hier moes gewees het, 2 van hulle, en wat nie gekom het nie. En in November maand, wanneer die Spitsberaad in Johannesburg plaasvind, waaroor Ramaphosa laasweek Johannesburg moes aanspreek en sê, maak asseblief net skoon. Kyk hoe vieslik lyk hierdie plek van julle. Jy weet, dis nie asof hy nie daar bly en dit nie al gesien het nie, maar hy moes toe nou regtig uit die blokke uitkom hieroor. Dan is die veronderstelling dat Donald Trump, soos wat die G20 nou ontwikkel het oor die jare, die oorname, die oorgee van die stokkie, vind altyd plaas wanneer 2 staatshoofde daar is. Dit het gebeur tussen ons en Brasilië. Ag, jy kan al die voorbeelde noem. Maar die vraag begin nou ontstaan, gaan hy in November maand kom, soos wat die algemene verwagting is? En dit maak natuurlik Suid-Afrika nog meer op die spervuur, want daar is nou 'n reeks gelyklopende vergaderings wat plaasvind om uiteindelik by die G20 Spitsberaad uit te kom. Die Spitsberaad is maar net 'n finale aanvaarding van al die besluite wat nou elke maand geneem word. En soos ek verstaan, die G20 besigheidsstroom loop al, maar hulle is bekommerd oor die gebrek aan belangstelling aan die Amerikaanse kant, wat eintlik maar die hoofspeler is in die G20. En die laaste ding wat ek oor die G20 wil sê, die G20 het nie 'n administrasie nie. Dis nie soos BRICS, wat ergens 'n klompie mense geallokeer het en sê, julle bestuur nou BRICS, of die VN, of die Afrika Unie, hy het 'n administrasie, hy het 'n plek. BRICS het nie 'n plek nie. Die BRICS reël is,
die land wat die gasheer is, hy moet die administrasie van hierdie proses aanbied en dit maak Suid-Afrika dus midde in die spervuur. So daar's 'n klomp goed wat maak dat Suid-Afrika wel op die Amerikaanse radar verskyn. Maar nou lyk dit of hulle uit die blokke uit wil kom en hulle doen dit met Naledi Pandor. Is dit 'n slim skuif? Wel, as jy iemand uit die pensioen terug oproep, dan beteken dit jy het nie mense nie. Nee, is nie 'n slim skuif nie. Dis ook nie 'n slim skuif om in hierdie afgelope week ontmoetings te hê met Cuba en met Iran nie, want Iran is nou een van daai lande by wie die Amerikaners nou 'n direkte belang het. En as ek nou na Biden se Monday luister, dan het ons gewoon nie 'n mooi begrip vir die posisie waarin ons is nie, of dis die alternatief wat ek net nou genoem het. Hierdie is 'n tipiese ideologiese teenreaksie. Ons sal julle wys wat ons kan doen en wat ons nie kan doen nie. Nou Suid-Afrika met minder as 1% van die wêreld se ekonomie. Baie min wat ons kan bewys, of iemand soos Gwede Mantashe wat sê, man, weet julle wat, ons gaan sommer die minerale van julle weerhou. Nou waar op aarde het jy dit gesien? Klein landjies wat die soort dreigende houding inneem. Nee, wat ons nodig het, die koelkoppe wat ek nou van gepraat het ook, is dat daar so gou as moontlik op die vlak van regering tot regering samesprekings moet wees, maar hoe dit saamgestel moet word, is natuurlik 'n ander vraag, en ons het nou gesien wat met die heer Zelensky gebeur het. As jy in die Withuis sit en dis 'n perskonferensie en jy probeer daar 'n paar winste behaal en die oranje man strip sy moer, dan is dit chaos. En ek eis as ons so afvaardiging moet stuur en een van die jong garde probeer vir Trump 'n lesing gee oor wie en wat Suid-Afrika eintlik is. Ek eis oor so 'n moontlikheid. So ek het op hierdie stadium die idee dat ons waarskynlik 'n regering tot regering afspraak so bietjie op die ys moet hou, maar ons kan dit ook nie te lank op die ys hou nie, want môre oor môre dan kom kuier Zelensky hier in Suid-Afrika, dan is ons weer voor in die koor. So nee, ek is bevrees. En nou wil ek jou sê, wat is die fout by Dirkou, ons departement buitelandse sake? Lamola, wat ek nog steeds as 'n liggewig beskou in die ANC en ook in sy pos as minister van buitelandse sake, het rondom hom 'n klomp mense vergader in sy departement nadat hy verkies is, wat hy saamtrek uit die jeugliga uit. Met ander woorde, dis nou mense van Malema se ouderdom, want onthou Lamola en Malema het eintlik met mekaar gekompeteer in die dae toe die jeugliga nog bestaan het. En hierdie jong mense wat hy ingetrek het by buitelandse sake, politieke amptdraers en andersins, het net eenvoudig nie die ondervinding en die kundigheid om hierdie soort uitdaging wat Suid-Afrika tans in die gesig staar behoorlik te hanteer nie. Nee, hier moet jy boeke vat en jy moet lank dink voor jy optree. Jy kan nie net sommer uit die heup uit skiet nie. Theo, ek wil nou gou 'n bietjie met jou gesels oor die ander kant van hierdie muntstuk. En dis nou Afriforum en Solidariteit en die DA wat nou vinniger as die regering gespring het en besoeke gaan doen het, die een minder openbaar as die ander. En daar's baie kritiek te lewer en asseblief jy's welkom om jou kritiek te lewer, maar ek wil ook hê ons moet, as ons oor hierdie ding dink, vir 'n oomblik die werklikheid in gedagte hou, dat dit is nou hier voor ons. Dis nou 'n werklikheid, en wat sou die slimmer manier wees indien daar is om hierdie saak te hanteer van kom ons sê maar van beide kante af. Want dis nou 'n werklikheid. Jy gaan nie hierdie bal kan wegskop en hoop hy gaan oor die muur en hy kom nie terug op die veld nie. Kom ons begin by die begin. Dit is elke mens se reg in Suid-Afrika om te gaan waar hy kan gaan indien hy 'n visum kan kry. 'n Amerikaanse visum is 'n duur visum, en as jy 'n goed gevestigde netwerk aan die ander kant het,
en daar is besighede in Suid-Afrika wat baie goeie netwerke het. Ek het net nou oor die motorindustrie gepraat. BMW, Mercedes, Ford, almal het mense wat heen en weer beweeg. So jy het 2 of 3 maniere. Jy het 'n besigheidslei wat die hele tyd heen en weer beweeg, Suid-Afrikaners wat daar werk of terugkom of in groepe gaan en terugkom. Dan het jy belangegroepe, dis wat AfriForum is, dit is wat solidariteit is, wat netwerke aan daai kant ontwikkel het van mense wat soos hulle dink en by wie hulle goeie tuistes ontwikkel het, goeie netwerke. 2 van die manne wat baie hard gewerk het aan die netwerke is Ernst Roots, wat nou nie meer by hulle is nie, en Jaco Kleinhans. Jaco Kleinhans het op 'n stadium in Amerika vir die Republikeinse party gewerk. En dit beteken hy ken dus die omgewing eerstehands. Ek het self 2 jaar daar gestudeer, maar 'n bietjie voor hulle tyd. Maar as jy daai soort netwerk het, dan kan jy doen wat AfriForum gedoen het. Nou is die volgende punt wat ek dink Suid-Afrikaners nie altyd goed verstaan nie. As ek sê nou maar vir Joel Pollak bel, want ek het hom al ontmoet, en ek sê ons is nou vir 'n 4-tal, kom ons noem onsself vir doeleindes van neutraliteit, die Boksombende, ons kom kuier vir jou. Sal jy ons ontvang? En hy sê ja, dan gaan jy. En dan, terwyl jy daar is, vra jy gesprekke aan met sleutel besluitnemers in Amerika. As hulle ja sê, dan gaan jy. Want dis nie 'n regering tot regering gesprek nie. Dis 'n belangrike wat met die regering praat. En in Amerika is die studieveld van interest groups versus government of sogenaamde lobbying is 'n gevestigde, goed ontwikkelde veld, beter as in enige ander plek in die wêreld. Die lobbyists is hoogs betaalde mense wat die regering beïnvloed. So al wat ons nou hier gesien het, is 'n groep Suid-Afrikaners wat die veld van lobbying bemeester het en dit op 'n manier gaan doen het wat die regering half in 'n verleentheid het. So ek kan met die werkswyse geen fout vind nie. Dit is 'n goeie normale praktyk. As jy nou as 'n regering met 'n regering wil praat, dis op die hoogste vlak, dan moet jy nou gaan soek vir datums en jy moet gaan soek na protokolle en jy moet gaan kyk wie praat met wie en jy gaan uitvind nou maar as die president oorkom Suid-Afrika toe, kan hy met die president praat. Maar as jy 'n junior minister praat, dan gaan ons vir hom 'n junior minister gee. Protokol werk so. Nou as jy 'n privaat maatskappy of 'n belangegroep is, dan breek jy deur daai protokol muur so gou soos nou. So dis wat hulle gedoen het en ek dink wat hulle gedoen het is 'n volle reg. Wat die regering doen nou om te sê hulle moet nou ondersoek word vir een of ander sabotasie teen die land of wat hulle dit ook al wil noem, is belaglik. Dit is eenvoudig nie die papier werd waarop dit gesê word nie, want alles wat hulle gehoor het by Solidariteit of AfriForum kon hulle die koerante gelees het of hulle kon vir my of jou gevra het. En ons sou baie van die goed kon beamoen of gesê het. So ek het nie kritiek op die werkswyse nie. Waar ek op kritiek het, is die implikasie van wat hulle gedoen het, wat wederzijds strek. Wat is die implikasie vir Suid-Afrika? Wat is die implikasie as jy Amerika toe gaan, en jy vertel hulle van alles wat verkeerd loop in hierdie land, van die onteieningswet regdeur tot by die mediese gesondheidsstelsel waarmee ek ook nie saamstem nie. En dit veroorsaak dat die Amerikaners uiteindelik sê, alright, ons het julle gehoor. Al wat ons eintlik maar kan doen, vergeet die Zondo-kommissie, ons wil nie daarna kyk nie. Al wat ons kan doen is om julle uit AGOA uit te skop. Dan was die besoek van AfriForum kontraproduktief. As hulle sê, ons het julle gehoor en ons gaan baie selektief, gaan ons optree en ons gaan miskien 1 of 2 individue aan bande lê of wat ook al, dan was dit produktief. Ons weet nog nie. Wat ons wel weet, en dit is my oorwoë indruk, Isak, nou dat ek terug is in Suid-Afrika, is die media aandag wat die besoeke gehad het, die DA se besoek sowel as die besoek van Solidariteit en AfriForum, het hier baie meer aandag getrek as in Amerika. Onthou nou in Amerika is die media is 'n
is 'n kalf van 'n ander kleur as ek nou hierdie ding kan skep vanoggend. Jy bestuur die media daar, die media word bestuur op 'n baie vinnige tempo in terme van goed wat die Amerikaners nou beïnvloed. En binne 'n dag of 2 is daar 'n nuwe vraagstuk op die lug en het hulle vergeet wat 3-4 dae gelede gesê is. Hier by ons onthou die ouens 'n bietjie langer. Ek sien in die kommentare ook wat nou hier op die skerm kom. Die manne onthou. Hulle weet wat het 'n week terug gebeur, in 2 weke terug en 3 weke terug. So die media hier by ons lyk anders en 'n mens moet oppas dat jy die media aandag wat daai besoek kry hier by ons, dat jy nie dink dit gebeur op dieselfde manier in Amerika nie, maar wat wel waar is, en 'n mens kan dit nie ontken nie, en ek dink die regering lewe 'n bietjie in 'n droomwêreld. AfriForum en Solidariteit, en veral die manne wie se name ek genoem het, Ernst Roots en Jaco Kleinhans, het 'n baie goeie netwerk ontwikkel oor jare heen. Dis nie asof dit nou skielik gebeur het nie. Hierdie is die resultaat van besoeke oor jare, en iets soortgelyks bestaan in dele van Europa ook, waar hulle baie geld spandeer het om goeie netwerke te vestig. In hierdie wêreld waarin ons lewe, is die netwerke wat jy vestig, die ouens op wie se knoppie jy kan druk en jy weet hy gaan reageer, is goud werd. Dis professor Theo Venter wat so gesels aan die Universiteit van Johannesburg. Theo, baie dankie vir jou tyd. Lekker gewees om na jou insigte te luister. Ons praat vorentoe weer. Dis my plesier, Isak. Groetnis. Professor Theo Venter wat so gesels